Dit is skoon spiritualiteit, spiritualiteit gebaseer op rasionele en wetenskaplike beginsels, spiritualiteit sonder mistiek of dogmas. Spiritualiteit is nie godsdienstigheid nie. Vir alles is daar 'n oorsaak. Dit is die kosmiese waarheid wat goed inpas in die natuurlike en onveranderlike wette wat alles beheer. Dit is die direkte en konkrete manier om te verbind met die geeste van lig, die wesens uit die gevorderde wêrelde. Jy hoef nie meer tempels by te woon nie, jy hoef nie meer die huis te verlaat nie, jy hoef nie meer te kniel, jou oë te draai of ander dinge nie. Ons is geïnkarneerde geeste, dele van die intelligente beginsel, daardie skepperkrag van alles wat die gewone mense God noem. Psigiese reiniging is 'n praktyk tot voordeel van die gees. Dit moet op vasgestelde tye en op 'n gedissiplineerde wyse gedoen word. Daarom is dit nodig om dieselfde tyd van die dag in te stel om psigiese reiniging te beoefen. Terselfdertyd in die oggend, middag en aand. Dit is goed as jy die oomblik mis, dit is net om jou lewe op 'n gedissiplineerde manier te lei en meer uit hierdie oefening te kry. Dit is nodig om aandag te gee aan die woorde wat tydens psigiese reiniging gespreek word. Stel jou voor 'n kollig hoog bo wat al hoe intenser skyn. Dit is wat in die astrale gebeur terwyl ons die psigiese skoonmaak doen. Die eerste bestraling word bestraling genoem, dit is die eerste deel van psigiese reiniging. Dan volg bestraling, wat die deel is waar ons vir 5 minute herhaal. En ons maak klaar, maak een bestraling vir die superieure astrale, een vir die groot fokus en een vir die astrale leiers van die spiritualistiese beweging. As dit die eerste keer is dat jy psigiese skoonmaak doen, is dit 'n goeie idee om dit vir 10 minute te doen en dit vir 3 weke te doen. 10 minute op 'n slag. En na 3 weke begin om dit vir 5 minute te doen. Dit is belangrik om jouself vertroud te maak en jouself te konsolideer met die nuwe energie. Dit is algemeen om aanvanklik somber drome te hê, aangesien dit 'n teken is van 'n verandering in energie. Wanneer jy in 'n omgewing is waar daar verwarring, wanorde, wanhoop, pyn, onsekerheid, vrees of skrik is, bly kalm. Verhef jou gedagtes baie hoog na die hoër astrale en geestelik verrig. Bestraling is die geestelike higiëne wat die geestelike bad is. Dit bevry ons van depressie, slapeloosheid, syfersien, waansin, verslawings, angs, slaapwandeling, heksery, skeiding van paartjies, ongelukke, woede, stres, haat en vele ander probleme. Jy moet nie jou oë toemaak wanneer jy psigiese reiniging beoefen nie, en ook nie kniel nie. En jy kan dit geestelik doen wanneer die omgewing jou nie toelaat om die woorde te verbaliseer nie. Dit is nodig om 'n vreedsame omgewing te skep om psigiese reiniging te beoefen. Daar is geen kontraindikasie om psigiese reiniging te beoefen nie, maar ons moet respek vir voortreffelike geeste in gedagte hou. Hoog na die hoër astrale en geestelik doen die bestraling vir 2 of 3 keer of meer as jy verkies. Maar moenie hierdie oefening as 'n gebed doen nie. Psigiese reiniging is nie 'n gebed of godsdienstige kultuspraktyk nie. Niks om te sien nie. Dit is die verbinding van die gees met die superieure astrale wat die geeste van lig is, so vir dit om werklik te werk, volg die instruksies wat ek jou gee. Moenie aan ongeluk of ellende dink nie, moenie jammerte of berou of hartseer uitstraal nie, moenie enige versoek uitstuur nie. Die superieure geeste weet reeds wat ons nodig het. Jy moet net aandag gee aan die woorde wat jy sê terwyl jy die bestraling doen, en jy moet 'n verbeelding skep van 'n fokus van lig wat jou omring en versterk. Dit hang alles af van ons gedagtes. Hoe om so te dink sal wees. Kom ons begin nou met psigiese skoonmaak. Aan die superieur astraal. Groot fokus kreatiewe krag. Ons weet dat die wette wat die heelal beheer natuurlik onveranderlik is en alles is daaraan onderworpe. Ons weet ook dat dit deur studie, redenering en leiding afgelei van die stryd teen slegte gewoontes en onvolmaakhede, is dat die gees verhelder word en groter evolusie bereik. Sekere van wat ons moet doen en om ons vrye wil ten goeie in werking te stel, straal ons gedagtes na die voortreffelike geeste, sodat hulle ons omring in hul lig en vloeistowwe, wat ons versterk om ons pligte na te kom. Na die groot fokus. Groot fokus, lewe van die heelal. Hier straal ons gedagtes uit na die hoër geeste, sodat hulle ons in hul lig en vloeistowwe omhul, ons versterk om ons pligte na te kom. Groot fokus, lewe van die heelal. Hier straal ons gedagtes uit na voortreffelike geeste, sodat hulle ons in hul lig en vloeistowwe kan omhul en ons versterk om ons pligte na te kom. Groot fokus, lewe van die heelal. Hier straal ons gedagtes uit na voortreffelike geeste, sodat hulle ons in hul lig en vloeistowwe kan omhul en ons versterk om ons pligte na te kom. Groot fokus, lewe van die heelal. Hier straal ons gedagtes uit na voortreffelike geeste, sodat hulle ons in hul lig en vloeistowwe kan omhul en ons versterk om ons pligte na te kom. Groot fokus, lewe van die heelal. Hier straal ons gedagtes uit na voortreffelike geeste, sodat hulle ons in hul lig en vloeistowwe kan omhul en ons versterk om ons pligte na te kom. Groot fokus, lewe van die heelal. Hier straal ons gedagtes uit na voortreffelike geeste, sodat hulle ons in hul lig en vloeistowwe kan omhul en ons versterk om ons pligte na te kom. Groot fokus, lewe van die heelal. Hier straal ons gedagtes uit na voortreffelike geeste, sodat hulle ons in hul lig en vloeistowwe kan omhul en ons versterk om ons pligte na te kom. Groot fokus, lewe van die heelal. Hier straal ons gedagtes uit na voortreffelike geeste, sodat hulle ons in hul lig en vloeistowwe kan omhul en ons versterk om ons pligte na te kom. Groot fokus, lewe van die heelal. Hier straal ons gedagtes uit na voortreffelike geeste, sodat hulle ons in hul lig en vloeistowwe kan omhul en ons versterk om ons pligte na te kom. Groot fokus, lewe van die heelal. Hier straal ons gedagtes uit na voortreffelike geeste, sodat hulle ons in hul lig en vloeistowwe kan omhul en ons versterk om ons pligte na te kom. Groot fokus, lewe van die heelal. Hier straal ons gedagtes uit na voortreffelike geeste, sodat hulle ons in hul lig en vloeistowwe kan omhul en ons versterk om ons pligte na te kom. Groot fokus, lewe van die heelal. Hier straal ons gedagtes uit na voortreffelike geeste, sodat hulle ons in hul lig en vloeistowwe kan omhul en ons versterk om ons pligte na te kom. Groot fokus, lewe van die heelal. Hier straal ons gedagtes uit na voortreflike geeste, sodat hulle ons in hul lig en vloeistowwe kan omhul en ons versterk om ons pligte na te kom. Groot fokus, lewe van die heelal. Hier straal ons gedagtes uit na voortreflike geeste, sodat hulle ons in hul lig en vloeistowwe kan omhul en ons versterk om ons pligte na te kom. Groot fokus, lewe van die heelal. Hier straal ons gedagtes uit na voortreflike geeste, sodat hulle ons in hul lig en vloeistowwe kan omhul en ons versterk om ons pligte na te kom. Groot fokus, lewe van die heelal. Hier straal ons gedagtes uit na voortreflike geeste, sodat hulle ons in hul lig en vloeistowwe kan omhul en ons versterk om ons pligte na te kom. Groot fokus, lewe van die heelal. Hier straal ons gedagtes uit na voortreflike geeste, sodat hulle ons in hul lig en vloeistowwe kan omhul en ons versterk om ons pligte na te kom. Groot fokus, lewe van die heelal. Hier straal ons gedagtes uit na voortreflike geeste, sodat hulle ons in hul lig en vloeistowwe kan omhul en ons versterk om ons pligte na te kom. Groot fokus, lewe van die heelal. Hier straal ons gedagtes uit na voortreflike geeste, sodat hulle ons in hul lig en vloeistowwe kan omhul en ons versterk om ons pligte na te kom. Na die superieur astrale. Groot fokus, lewe van die heelal. Hier straal ons gedagtes uit na die hoër geeste, sodat hulle ons in hul lig en vloeistowwe omhul, ons versterk om ons pligte na te kom. Na die groot fokus, lewe van die heelal. Hier straal ons gedagtes uit na die hoër geeste, sodat hulle ons in hul lig en vloeistowwe omhul, ons versterk om ons pligte na te kom. Aan die astrale leiers van die spiritualistiese beweging. Groot fokus, lewe van die heelal. Hier straal ons gedagtes uit na die hoër geeste, sodat hulle ons in hul lig en vloeistowwe omhul, ons versterk om ons pligte na te kom. Ons het pas die psigiese skoonmaak gedoen. Onthou, dit moet vir 5 minute gedoen word. As dit die eerste keer is dat jy hierdie oefening doen, doen dit vir 10 minute en volg die riglyne wat ek aan die begin verduidelik het. Dankbaarheid.